Luisteraars, baie welkom by ons laaste episode van Kruin Kinikor het talent. Kan julle glo? Ons reeks is klaar en is ons vandag al by die finals. Ek wonder of hierdie deelnemers, ons top 3, gereed is vir vandag se episode. Ja, verlede week moes ons vir Rian groet, want vir ons was hy die beste, maar duidelik nie vir die kompetisie nie. So kom ons kyk, hoe gaan dit vandag gaan? Beoordelaars, ek hoop dat julle gereed is en dat hierdie deelnemers hierdie week meer voorbereid is. Ons begin sommer eerste met ons eerste deelnemer. En julle is baie lief vir hom. Sit julle hande bymekaar vir Lawrence Delport. Oef, Jessie, daar sy. Na laasweek kan ek nie glo ek staan nog steeds hier vandag nie. Maar ek kan net dankie sê dat julle my nog 'n kans en 'n geleentheid gee om my talent te kom deel. En vandag gaan ek vir julle een van die beste vertonings gee wat ek kan. So ek hoop julle geniet hom. Hy gaan so. Will all of these lines across my face tell you the story of who I am? So many stories of where I've been, and now I've got to where I am. But these stories don't mean anything when you got no one to tell them to. It's true. Yes, I was made for you. Well, I climbed across the mountain tops, I swam all across the ocean blues, I crossed all the lines and I broke all the rules. Baby, I broke them all for you. Because even when I was flat broke, you made me feel like $1,000,000, you do. Yes, I was made for you. Baie dankie. Dankie Lawrence. Ja, definitief baie beter as verlede week se spinnekop. So, nou kan ons hoor wat sê die beoordelaars. So mooi, pragtig. Jo, weet jy, jy laat my dink aan 'n jong Beyoncé. Dit was ongelooflik. Huil sommer. Het was regtig net so goed. Dit was uitstekend, uitstekend, baie dankie. Regtig so mooi. Dankie, dankie vir jou en jou talente. Pragtig. Ag, wonderlik. Baie dankie beoordelaars vir daardie kommentaar. Dit was 'n goeie item. So, ons episode het goed afgeskop. Kom ons kyk na ons volgende deelnemer. Dit is ons eie superma, Rachel. Beoordelaars, vir vandag se item as superma gaan ek vir julle wys hoe om 'n slaaptydstorie vir kinders te lees, dat hulle lekker aan die slaap kan raak. Ek lees dit uit my gunsteling boek Slaaptydstories. Muisie slaap vir die eerste keer uit. Muisie is vreeslik opgewonde. Vanaand slaap sy vir die eerste keer by oupa en ouma se huis en hulle het nou net vir haar klare slaaptydstorie gelees. Goeienaand, lekker slaap, sê oupa saggies terwyl hy Muisie 'n soentjie gee en die lig afskakel. Muisie lê lekker warm opgekrul in hierdie bedjie, maar alles in die kamer is anders as by haar huis. Ek is bang, piep Muisie benoud en toe begin sy huil. Gelukkig hoor oupa en ouma haar dadelik en is hulle terug om haar 'n drukkie te gee. Ouma gaan haal mamma se ou pop in die stoor om vir Meisie te gee sodat sy lekker kan slaap. Toe Meisie hierdie pop vashou, dink sy aan haar mamma en raak sommer dadelik aan die slaap, soet en rustig. Nag my liewe kindertjies, hierdie storie gaan julle lekker laat slaap. Daar is my talent as superma om my kinders lekker te laat slaap. Baie dankie Rachel. Ons sal nou hoor wat sê die beoordelaars oor jou item wat jy gelewer het. My hart, daai was so mooi. Ek voel die passie, ek voel die emosie. Love it. Ja, aan die een kant wil ek saamstem, jy kan uitstekend lees, niks fout daarmee nie, maar wat 'n boring storie. Ek het amper in slaap geraak, nee wat. Maar dis die punt van die storie, nê, is dat mens aan die slaap raak, so baie mooi. As ons almal geslaap het, wat help dit? Dan kan ons nie beoordeel nie. Dit wys hoe goed sy vir haar kindertjies kan lees, dat hulle hartjies rustig word en hulle net weet, hier's liefde en warmte en omgee om hulle en hulle wonderlik Daai het ook in my geborrel. Baie mooi. Nee, ek is baie jammer. As jy dit vergelyk met regte maas, goeie maas, dit is net nie op standaard nie. Wat se tyd het daai kinders aan die bed geklim? 10 uur, 10:30. Nee, vragtig. Moenie luister na hulle nie, veral nie na Wouter nie. Jy's 'n wonderlike mamma, hoor. Gelukkige Moedersdag sommer elke dag. En soet kinders klim self in die bed, jy hoef hulle nie aan die slaap te maak nie. Baie dankie, beoordelaars. Nou het ons by ons laaste deelnemer gekom en ek is seker julle sien baie uit om te sien wat het hy hierdie week vir julle voorberei. So, hier is hy, Kabouter. Vir my volgende liedjie het ek spesiaal stilts ingekry. Dit is vir die mense wat nie weet nie, dinge wat jou bene laat langer maak, want ek is te kort om 'n panda te wees. En met hierdie spesiale bene gaan ek vir julle wys hoe om kung fu te doen met Kung Fu Fighting, stryd uit Kung Fu Panda. Whoa! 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 Everybody was kung fu fighting. Those kicks were fast and lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. They were funky Chinaman from a funky Chinatown. They were pumping them up and they were pumping them down. Ancient Chinese art, and everybody knew their part. Facing to the slip and kicking from the hip. Everybody was kung fu fighting. Yeah. Those kicks were fast as lightning. Yeah. It was a little bit frightening. Ah! But they fought. Baie dankie Kabouter, ek is seker almal het dit geniet. Maar kom ons hoor wat sê die beoordelaars. Oh, dit was oortuigend. Daar's niks wat jou so opsaik soos 'n goeie boks en 'n skop. Ah, dit was briljant. Ek wil net sommer onmiddellik opstaan en iemand net deur. Kan jy iets goed sê vir 'n verandering? Nee, dit was briljant. Dit was briljant. Ek stem saam. Ek kan net nie glo dat jy iets goeds te sê het vir 'n verandering. Sien julle almal het nou liefde en omgee in julle harte, want dit was mooi gewees en ons is net bly jy's hier en jy nou net wys jou talent. Ag man, julle daarvan gehou, dis die punt. Dit was mooi. Die panda, alles, joh, kung fu, waar in jou lewe, love it. Sjoe, wat 'n wonderlike episode. En 'n finale, dis hoe 'n finale moes wees. Ek moet sê, julle drie, well done. Ons kan regtig vir julle nog 'n handeklap gee. Nou die einde is hier en die wenner moet aangekondig word. Maar ek wil net gou hoor, hoe voel julle? Wie dink julle gaan wen? Hoorie so, Lourens, is jy op jou senuwees? Hoorie so, ek is so naar. Ek weet nie hoekom nie. Jy hoef nie naar te wees nie. Ek het vir jou pilletjie, kan ek vir jou pilletjie gee? Super mamma. Kyk nou Sy net. is altyd gereed. Gaan jou nie help hê nie, maar dankie. Kabouter, en hoe voel jy? Nee, ek voel eintlik baie sleg want vir die eerste keer in my lewe gaan ek kan neerkyk op twee ander mense. Jy dink so. Goed. Maar goed so. Kom ons hoor wie is ons wenner van Kruin Kinikor het talent. Is julle gereed? En die wenner is Lourens! Dankie. Dis nie hoor. Sorry, hoor. Baie mooi. Jy het baie mooi. Hierdie program is dwergsisties. Jy wag Dit net 'n bietjie. diskrimineer teen kort mense. Jy weet nog nie wie tweede of derde is nie. So wag net 'n bietjie. So tweede het ons vir Rachel en derde. Ai, ek gaan nou disie doen vir Lord of the Rings. So baie dankie dat julle ingeskakel het en weer eens baie geluk. Ons hoop ons sien julle volgende keer by Kruin Kinikor het talent. Dankie julle.